Welkom by ons bespreking oor politieke kultuur in autoritaire regimes. Ons sal die oortuigings, waardes en gedrag ondersoek wat staat-samelewing verhoudings in hierdie kontekste vorm. In autoritaire regimes word daar van burgers verwag om die heersende gesag sonder enige twyfel te gehoorsaam. Meningsverskille word dikwels onderdruk deur dwang en sensuur. Leiers in hierdie regimes kweek 'n persoonlikheidskultus wat hulself as onfeilbare figure uitbeeld. Staatsbeheerde media speel 'n sleutelrol in die bevordering van die leier se beeld en die onderdrukking van meningsverskil. Vrees en intimidasie is algemene kenmerke van politieke kultuur in autoritaire regimes. Toesig en arbitraire arrestasies maak burgers huiwerig om meningsverskil uit te spreek. Politieke deelname word erg beperk in hierdie regimes. Verkiesings, indien hulle plaasvind, word dikwels gemanipuleer of gemanipuleer om beheer te behou. Om die dinamika van gehoorsaamheid aan gesag, persoonlikheidskultusse en vrees te verstaan, is van kritieke belang vir die ontleding van regering in autoritaire regimes. Beperkte politieke deelname konsolideer die mag van autoritaire regimes verder, wat demokratisering 'n uitdagende vooruitsig maak. Ten slotte word politieke kultuur in autoritaire regimes gekenmerk deur gehoorsaamheid, persoonlikheidskultusse, vrees en beperkte politieke deelname. Dankie dat jy by hierdie bespreking aangesluit het.